Got a million followers, no I don't. Duffel bag by millions, no I don't. Got that Gucci and the money on, no I don't. Do you really think I need this shit? Guess I don't. Welcome everyone to this new episode of The Vault. So I have this young man all the way from Oudtshoorn by the name of Julian Wagenaar. So I had the pleasure of meeting his family, pleasure of meeting him. We've been going through some music together, back and forth, and I decided, since I've been in Oudtshoorn now a week ago, I thought let me just get him on this platform as well. So, seeing that he's from Oudtshoorn, I'm gonna change it up a bit, you know, play a music video, play a song. So, vir al die Oudtshoorn mense daar buite, baie dankie dat hulle die mannetjie so support, baie dankie, want onthou hy het 300,000 views op YouTube. Hoekom het hy nog die platform nodig? Maar net, het wys maar net hy support wat ons eintlik aan die kan doen. So, hy besluit om sy goed te showcase hier saam met ons, en dis exactly wat ons vir al die kunstenaars wil hê daar buite. Gooi jou musiek na my toe. Kom ons speel het. En nie net een keer nie, ons gaan dit elke dag speel as ons kan. So kom ons sit terug en almal geniet dit. Ek sal al sy details in die description sit, sodat julle kan verder gaan volg. Moet ook nie vir my vra hoe kom ek in kontak met die kunstenaarie, want dis hoekom ek sy details in die onderkant sit, dat ek kan julle straight vir hom gaan follow op al sy social media platforms, op sy YouTube channels, en julle kan daar kontak gaan maak met hom. Maar kom ons maak dit groot. En weer eens, kom ons groei nog subscribers ook. Het gaan nie om my nie, het gaan meer oor die kunstenaars. Vir die wat miskien nou deur die, soos ek altyd gesê het, die gatekeepers teruggehou word. Kom ons wys vir hulle dat ons die platforme kan gebruik om almal te showcase van nou. Sit terug, geniet dit. Julian Wagenaar. Ik zie de toekomst aan jou, dus waarin ik aan jou wil streven. Wanneer ik ook al mee zingen tel ik zo verschillende keren. Is die moeite waard, eigenlijk zo meer als het 10. Ik wens was kosten de eye, zodat ik ze 2 keer kan zien. Al wil ik zien, ik was dus liefde niet een fout. Leek me dier zijn liefde, was ik maar niet geblindfold. Elke tijd, baby, als een mij perfecte bloem. Lieten we jou zijn tijden away, we zijn mijn strand voor een eigendom. Die spark tussen ons, die diepe dingen, wat ze aan me doen. Lieve als ze hoverbeet, ze allemaal gaan dier dat seizoen. Zij is die persoon aan wie ik die geld kan doen. Ik ben in de tijd de hard draai, zodat ik ze gauw kan vinden. Yeah, praat ze mij in, maar ik pretend, dit is niks. Daar is een oceaan verstilte tussen ons in verdranken dit. Ik en zij, ik kan een lease opmaken en wie probeer. Op een kleine verleden, wat gebeurt, dit gebeurt, Julian. Die is mijn laatste woorden. Ik vergeet niet wat jij gezegd. Het vat 2 om te maken of breek. Maar nou los jij mij mee. Die scherven heeft mij gebreekt. Als dat jouw kiezen, je maakt me zeer. Ik hoop je weer uit. Ik hoop je weer uit. Hoe kom wie probeer hetzelfde goed zal weer gebeuren. Maar nou was ik met handen in onskuld soos ek krediteer. En dit was eindelijk onskuld dat zulke dingen moest gebeuren. Te verander dit na ons kal, die manieren ons hart beskieren. Die liefde was soos een draad en ons het overdose. Die fondatie was recht, ons het die hechte verhouding gebouwd. Ik kan onthou, geen ondersteuning die moment. Ons het aangekapt so kamer, maar die is mijn laatste woord aan jou. Oké, wacht, sê my wie's te bly. Was het ek of jy? En het is so shame hoe ek my hele lewe vir jou so neerlê. Maar jy kon skaars bly. En is goed as jy gly. Jy was nog nooit mans genoeg vir my nie. Maar oké, die is my laaste woorde aan jou. Die
Jy maak my seer, ek hoop jy weer raad. Ek hoop jy weer raad. Die is my laaste woorde. Ek vergeet nie wat jy gesê het. Dit vat 2 om te maak of breek, maar nou los jy my met die skerwe. Jy het my gebreek, is dit jou keuse? Jy maak my seer, ek hoop jy weer raad. Ek hoop jy weer raad. Rasper Beats. Die is finaal verby tussen ons. En ek hoop, sy is tevrede. Sy het my trust 2 keer gebreek. So, die wat so keuse, sê maar net vir my. Hoe kon die happen? Vertrouwe is soos 'n speel, maar sy sien die kraak in die refleks. En vertrouwe kan binne 'n paar sekondes verbreek word. Hoe gaan my hart weer heel word? Spyt kom altyd te laat, en sy gaan dit berou. Ek was misleid die dag toe ek jou net beginne vertrou, onhou net. Sy was gelukkig toe liefde my verraai. Ek dra so nie meer nie. Hoekom het sy dit aan my gedoen? Nou sit ek alleen nie. So ons kan ek goodbye sê. Was ek ooit die een vir jou, of is dit wat jy wil hê? Ek dra so nie meer nie. Ik draai zo niet meer, nee. Ik draai zo niet meer, nee. Die daad van verraad is gebroken vertrouwen. Ik het geklou aan jou, maar nou zit ik alleen met hier die houden. Zij het in ons verhouding getwijfeld, toen lood ze mijn hart met vrees en twijfel. Ik is zo bang om jou te verloren. Je het zo hard ooit keren van mijn hart hoor. Was ik nooit de joune niet. Gooi de verleden aan mijn gezicht. Dat krijg ik ook nooit de einde niet. Nu zit ik met al je problemen, kijk niet terug. Aan die verleden, ons verhouden kan maar eindig. En ik hoop, zij is tevreden. Ik draai zo niet meer, nee. Hoe kwam het zij dat aan mij gedoen? Nou zit ik alleen niet. Zo ons kan ik goodbye zeggen. Was ik ooit die een voor jou, of is dat wat jij wil hê? Ik draai zo niet meer, nee. Ik draai zo niet meer, nee. Ik draai zo niet meer, nee. Yeah. Sleepless Beats. Zoals ze voor mij was ik maar net het weer op zee, het weer op zee, yeah. Ik kan niet dealen met die pijn niet, dit raakt nou too much. Broken heart, en dat voelt je zo'n gebroken glas. Pijn en raakt die veel met kop, boer hou en man dit vastbijt. Als je vlieg weer op de vliegen van tijd. Nou is ik alleen vastgevangen in het donkerhoek. Zij me gedreid hoe ze was, maar voor mij was zij je boek. Ik was zo lief voor jou, nog steeds word ik beschouw als een optie. Zeg maar net voor mij, ik was maar net niet goed genoeg. Zeg mij was ik maar net de tweede optie. Of was ik maar net niet goed genoeg, nee. Hoe kom moest
dinge dan so eindig? Hoekom moet ek kom deur al die pyn? Sê my, was ek maar net 'n tweede opsie? Of was ek maar net nie goed genoeg nie? Hoekom moes dinge dan so eindig? Hoekom moet ek kom deur al die pyn? Wat het geword van 'n leeftyd? Net ek en sy kon nie glo die doen die aan my nie, maar met tyd verlig die pyn kan ons nie die probleem uitsoort. Maar lyk my hart is gemaak om gebreek te word. Ek wil net van alles vergeet, maar sy bel my weer net om my soos 'n belofte te breek. Trane rol oor my wange, stukken van binne en nou voel dit asof ek dood gaan van binne. Ons is finaal klaar, moenie weer na my toe kom nie. Sy het my verlaat en sy het nooit teruggekom nie. En was ek maar net so tweede opsie? Of was ek maar net nie goed genoeg nie? Sê my, was ek maar net 'n tweede opsie? Of was ek maar net nie goed genoeg nie? Hoekom moes dinge dan so eindig? Hoekom moet ek kom deur al die pyn? Sê my, was ek maar net 'n tweede opsie? Of was ek maar net nie goed genoeg nie? Hoekom moes dinge dan so eindig? Hoekom moet ek kom deur al die pyn? Sê my, was ek maar net 'n tweede opsie? Of was ek maar net nie goed genoeg nie? Hoekom moes dinge dan so eindig? Hoekom moet ek kom deur al die pyn? Yeah, sy weet, ek soek jou net naby my. En sy het 'n vriend in my. Ek kan nog soveel dinge noem om saam met tyd te spend is my gunsteling ding om te doen. Ek dink ek sal hom, maar sy let ons mekaar nooit ontmoet nie. Sy is alleen wat ek het, nie nodig om nog te soekie. Smile wanneer ek aan jou rigting kyk. As ek aan jou dink ek aan liefde en wys. Sy is diep in my gedagte, vir jou sal ek nooit verander. En ek kan nie sonder jou nie, soek jou net naby my, dan voel ek nie so lonely. Kry nie beter as sy nie, kan nie die gevoel van my nie. Want ek soek jou net naby my, ek soek jou net naby my. Sy is soveel sonskyn tot die vierkantige duim. En ek kan nie die gevoel van my, want sy is al een aan wie ek gedink. Dis al een wat ek nodig het, jy dit op my brein. Soos 'n spiritie en ons albei wen. As dit die gedagte is wat tel, dan sal ek vandag baie tel. Daar is net niemand beter as sy, is die gelukkige gedagtes. En 'n bietjie sonskyn, sy van my kom uitdal hier uit die donker gas, die drukkies en beste wense op zoupad. Maar van ek en sy se hand, net een hand, soek jou net naby my. Ek en sy is een span, sy is dalk buite my sig, maar nooit uit my verstand nie. Sal niemand boer jou kiesie. En ek kan nog soveel dinge noem, my drome word lewendig omdat sy dit net gereël. Sy bring net goeie memories terug as ek aan jou dink. Bang sy 'n smile op my gesig, want sy bring soveel sonskyn na my wêreld. Express my gevoelens vir jou, so ek sê dit. En dit is net vir jou bedoel. Jy weet dat sy ook aan my ding, laat my nader aan die huis voel. Vir jou sal ek nooit verander, want sy is diep in my gedagte. Sy is diep in my gedagte, vir jou sal ek nooit verander. En ek kan nie sonder jou nie, soek jou net naby my, dan voel ek nie so lonely. Kry nie beter as sy nie, kan nie die gevoel van my nie. Want ek soek jou net naby my, ek soek jou net naby my. Want jy is diep vir my, en jy is diep in my gedagte. Sy is diep in my gedagte, vir jou sal ek nooit verander. En ek kan nie sonder jou nie, soek jou net naby my, dan voel ek nie so lonely. Kry nie beter as sy nie, kan nie die gevoel van my nie. Want ek soek jou net naby my, ek soek jou net naby my.
Beats. Ik heb aan geweten, je scheer aan mij. En ik kan niet die gevoel, net zo voor mij niet. Zij is de ene aan wie ik het dank. Ik zie een sparkling, wat in je ogen. Zij is geheer aan mij. Zo daar is nog op. Als ik een bloem gehad heb, die feit dat ik aan nou denk, zo ik voor eeuwig in mijn tuin loop. Tijd gezegd dat ik en zij is meant to be. Mijn garden angel was vriendelijk om zo in mijn leven te steren. Ik is de enigste een, wie zij verdienen. Zo glimlach is de enigste wettige een wat ik die afgelopen tijd gezien heb. Zij is een beautiful plot. Ik wil het graag weten of de gevoelens enigszins de rug gekeerd worden. Ik heb dan geweten, zij is geheer aan mij. Ik kan niet die gevoel, niet zo voor mij niet. Zij is de ene aan wie ik het denk. Ik zie die sparkling, wat in je ogen blank. Ik heb dan geweten, je scheer aan mij. Ik heb dan geweten, je scheer aan mij. Ik heb geweten, je scheer aan mij. Ik ben zo diep onpeilbaar en verschrikkelijk. Wat terug moet ik dan nou stap? Voor jou weet ik een oop hart. Mijn liefde gaat vooruit. Ik kan de team me keer niet. Zij laat ik suffocate aan zijn liefde. Ik kan niet eerst miskrieën niet. Zij laat ik bloos, kan niet direct kijken in zijn ogen niet. Zij is prachtig, moet nooit anders gloeien niet. Zij is different, ik hoef niet iemand anders te zoeken niet. Ik zal ook met saletos mekaar nooit ontmoet niet. Zij is die mens wat mij laat happy voelen. Ik heb zo'n brief gelezen, dat laat me beter voelen. Ik heb dan geweten, zij is geheer aan mij. Ik kan niet die gevoel, niet zo voor mij niet. Zij is de ene aan wie ik het denk. Ik zie die sparkling, wat in je ogen blank. Ik heb dan geweten, je scheer aan mij. Ik heb dan geweten, je scheer aan mij. Ik heb geweten, je scheer. Ik heb dan geweten, je scheer aan mij. En ik kan niet die gevoel, niet zo voor mij niet. Zij is de ene aan wie ik het denk. Ik zie die sparkling, wat in je ogen blank. Ik heb dan geweten, je scheer aan mij. Ik heb dan geweten, je scheer aan mij. Ik heb geweten, je scheer aan mij.